Goeiedag. Ek is bly ek kan weer 'n bietjie saam met jou kuier. Die lockdown is 'n bietjie gelig en ek sien die strate is in die oggende vol draawers en mense wat stap. Ons kan 'n bietjie meer vryheid geniet, maar ons sal nog moet vasbyt. Eendag hoor die dinge vir ons te verander en meer normaal te raak. Vandag dink Christene oor die hele wêreld daaraan dat Jesus ons Herder is. Ons noem hierdie Sondag Goeie Herder Sondag. Ons jubel tot eer van die Here omdat hy ons versorg soos 'n goeie herder sy skape versorg. Ons hoef nie bekommerd te wees as ons swaar kry nie, want ons weet die Here is ons herder. Hy sorg goed vir sy kudde, vir die kerk, sodat dit groei en vas staan. Hy lei sy kerk na ware rus en oorvloed. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons sê dankie dat ons vandag so bymekaar kan wees. Dankie dat dit goeie herder Sondag is, dat ons daaraan kan dink dat Jesus Christus ons goeie herder is, wat vir ons sorg, wat vir ons dra, wat voorsien in al ons behoeftes. Aan U wil ons vandag die lof en die eer kom gee. En as ons dan nou so bymekaar is rondom U woord, rondom die Bybel, wil ons vra dat U vir ons sal seën dat iemand elkeen van ons sal praat, dat ons sal verstaan wat U vir ons wil sê en dat ons daarvolgens sal lewe. Seën ons dan nou soos saam. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons goeie herder. Amen. Vandag op Goeie Herder Sondag is ons bly dat Jesus ons goeie herder is wat vir ons altyd as dit goed gaan en as dit sleg gaan sorg. En daarom wil ons dit vir mekaar weer sê Dat ons net nooit sal vergeet nie. Want as dit moeilik gaan met ons, vergeet ons dat ons 'n goeie Herder het wat vir ons liefhet en wat vir ons sorg. Ek dink ons almal ken Psalm 23 baie goed. Koning Dawid het deur Psalm 23 bely en gesê: "Die Here pas my op en hy sorg vir my." Luister hoe mooi sê hy dit. Ek lees dit uit die Bybel aan kinders. Psalm 23, 'n lied van Dawid. Die Here pas my op soos iemand sy skape oppas. Hy sorg baie goed vir my. Ek is soos 'n skaap wat in die groen gras kan lê langs die water. Ek het genoeg om te eet en te drink. Ek kan lekker uitrus. Die Here gee my nuwe krag. Hy werk mooi met my. Daarom het mense vir hom respek. Al moet ek partykeer gaan waar dit baie gevaarlik is, is ek nie bang nie. Want U jy, Here is mos by my. U pas my op soos iemand sy skape oppas dat leeu's en hyenas hulle hy nie vang nie. Here, U jy maak dat mense vir my respek het. U maak met my soos met 'n belangrike mens wat kom kuier. U maak vir my 'n lekker ete gaar. U gooi elke keer my glas weer vol. My vyande is jaloers dat U so goed vir my sorg. Dit gaan nie met hulle so goed nie. Maar dit sal altyd so gaan met my. Ek sal by die Here in sy tempel bly vir 'n baie baie lang tyd. Vandag wil ek graag drie gedeeltes uit die Bybel lees. Die eerste is Johannes 10 vers 11 tot 18. Ek gaan dit uit die Bybel aan kinders lees. Die opskrif is daar, die goeie herder. Jesus sê vir kinders van God is ek soos 'n goeie herder wat na sy skape kyk. Hy sal selfs vir hulle doodgaan sodat hulle nie iets oorkom nie. 'n Gewone oppasser gee nie om vir die skape nie. Die skape is mos nie syne nie. Hy sal sommer weghardloop as daar 'n leeu kom. Hy sal nie probeer om die skape te help nie. Die leeu sal die skape maklik aan doodbyt. Ek is egter soos 'n goeie herder. My skaape ken my goed en ek ken hulle. Ek ken elke Christen so goed soos my Vader my ken. Die Christene ken my net so goed. Daarom is ek bereid om liewer self dood te gaan as dat Christene iets oorkom. Paal by die mense hier is daar baie ander mense wat ook my vriende is. Ek sal hulle wys wat om te doen. Al die Christene sal soos een groot trop skape wees. Ek sal hulle enigste herder wees. My Vader het my lief. Ek is bereid om dood te gaan. Dan sal ek bewys dat ek weer lewendig kan word. Niemand sal my kan doodmaak nie behalwe as ek hom toelaat. Ek kan as ek wil sterf en ek kan as ek wil weer lewendig word. My vader het gesê dat ek dit moet kom doen. Tot daar uit Johannes 10. Nadat Jesus gesterf het maar weer lewend geword het, het hy vir 'n derde keer na sy vriende toe gekom en saam met hulle geëet. En dan praat hy met Petrus in Johannes 21 verse 15 tot 17. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Petrus: "Simeon seun van Johannes, het jy my liewer as wat hierdie ander my het. Ja, Here, sê Petrus. U weet hoe lief ek u het. Kyk na my lammers asseblief, vra Jesus toe. 'n Tweede keer vra Jesus, Simon seun van Johannes, het jy my lief? Ja, Here, u jy weet mos hoe lief ek u het, sê Petrus weer. Pas dan asseblief my skape soos 'n herder op, vra Jesus. 'n Derde keer vra Jesus hom Simon seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het hartseer geword omdat Jesus so aanhou. Here, U weet alles. U weet mos hoe lief ek vir U is, sê Petrus toe. Kyk dan na my skape, sê Jesus. En dan lees ek twee verse uit Handelinge 20. Paulus groet die ouderlinge in die dorp Efese en dan sê hy vir hulle in verse 28 en 29: as julle self op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het soos wagters 'n kudde versorg so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun ek weet dat daarna my vertrek vrede wolwe onder julle sal indring en hulle sal die kudde nie ontseen nie tot sover dan ons gedeeltes uit die bybel Jy het seker al op televisie gesien hoe 'n skaapboer sy skape aanjaag en in 'n kampie sit sodat hulle kan gaan wei. En dan het hy ook skaap honde wat hom help om die skape in die regte kampie te kry. In die tyd toe Jesus hier op aarde was, het dit heeltemal anders gewerk. Daar was nie drade nie, daar was nie kampies waar jy jou skape kon los nie. Die skaapwagter of die herder het saam met die skape veld toe gegaan. Hy het voor hulle uitgeloop, hy het hulle geroep, want elkeen het 'n naam gehad. Jesus gebruik die herder en skape as voorbeeld van sy verhouding met ons. Hy sê vir kinders van God is ek soos 'n goeie herder wat na sy skape kyk. Jesus sê hy is die goeie herder. Daar was in daardie tyd ook soms slegte en onbetroubare herders by 'n onbetroubare herder is skaap en die veilig nie want die diere wat hy oppas behoort tog nie aan hom nie hy hardloop sommer weg wanneer die wolf of die leeu kom om die skaape te vang maar 'n goeie herder is anders hy doen twee belangrike dinge die eerste ding wat hy doen 'n goeie herder of skaapwagter sal tot die dood toe vir die skaape beklei Hy is bereid om sy skape se lewe te beskerm met sy eie lewe. Dis die hoogste prys wat 'n skaapwagter kan betaal om vir sy skape te sorg. daarmee wys hy dat hy hulle regtig liefhet. Drie keer gee Jesus die versekering dat die goeie herder sy lewe vir die skape sal aflê. Omdat hy dit drie keer sê, is dit 'n baie belangrike ding wat 'n herder behoort te doen. En Jesus die goeie herder het dit uiteindelik gedoen toe hy aan die kruis vir ons sonde gesterf het. Hy's gekruisig. Hy het op Golgotha gesterf vir ons sonde, vir die sonde van alle mense. En daarmee het hy sy grootste en sy ware liefde aan alle mense gewys, ook aan my en aan jou. Tweedens sê Jesus dat 'n goeie skaapwagter of herder iemand is wat sy skape goed ken. Hy ken hulle by die naam, maar hulle ken hom ook. Die band tussen hom en sy skape is baie sterk. Jesus is so ernstig oor sy verhouding met my en met jou, dat hy dit vergelyk met sy eie verhouding met God die Vader. God die Vader en God die Seun is met die sterkste moontlike band gebind. Net so sê Jesus bestaan daar meer as net 'n persoonlike band tussen hom en sy skape. Let 'n bietjie mooi op wat Jesus sê. Hy sê My skape as jy vir Jesus lief is is jy sy skaap dan behoort jy aan hom luister na my stem as jy aan Jesus behoort luister jy graag na hom en doen jy graag wat hy vir jou sê net soos 'n skaap na die herder luister ek ken hulle en hulle volg my want Jesus ken vir my en vir jou en omdat ons lief is vir hom volg ons hom Ek gee hulle die ewige lewe. Die wonderlike nuus is dat as ek en jy hom liefhet, sal ons eendag saam met hom vir altyd in die hemel woon. Jesus is ons skaapwagter, ons herder. Hy het sy skape, hy het vir jou, hy het vir my baie lief. By hom is jy veilig. Hy ken jou. Hy weet wat jy dink, hy weet wat jy voel, hy weet wat jou pla, hy weet wat vir jou hartseer maak. Hy weet waaroor jy bly voel. Daarom moet jy altyd saam met hom leef. Jy kan jou geheime met Jesus deel. Bid enige tyd tot hom. Doen alles wat sy hart sal bly maak, want hy sorg vir al sy skape. Hy wil ook vir jou sorg. Hy is die goeie skaapwagter. Hy het aan die kruis gesterf sodat ek en jy sy skape kan wees. Maar Jesus, die goeie herder, wil hê dat ek en jy ook herders moet wees. Ons moet ook goeie herders wees wat vir mense help en sorg, net soos hy. Die goeie herder roep jou op om ook 'n goeie herder te wees. Nadat Jesus weer lewend geword het, het hy 'n paar keer vir sy vriende gaan kuier. Die eerste keer was daardie sonoggend op die dag dat Jesus opgestaan het. Al was die deur waar die disippels was gesluit, het Jesus skielik tussen hulle gestaan en gesê: "Vrede vir julle." Die disipel Tomas was nie daar nie. Agt dae later het Jesus weer vir die disippels gaan kuier. Tomas was toewel daar en ook hy het toe geglo dat Jesus regtig lewendig geword het. En dan lees ons dat Jesus vir 'n derde keer vir sewe van sy disippels gaan kuier, daar waar hulle besig was om vis te vang. Jesus het vir hulle 'n vis en brood gaar gemaak en hulle het toe saam met hom daar op die strand geëet. Ons moet onthou dat saam eet vir die Jode baie belangrik was. Want jy het net saam met jou vriende geëet. Deur saam met sy disippels te eet, sê Jesus vir hulle dat hy hulle vriend is. Petrus was ook een van Jesus se vriende. Kan jy onthou wat met Petrus gebeur het toe Jesus gekruisig is? Petrus sê die donderdag aand dat hy nooit vir Jesus sou los nie. En dan verloon hy Jesus 3 maal voordat die haan kraai. Jesus kyk na hom en Petrus verstaan wat hy gedoen het en hy was baie hartseer daaroor. Hy het berou gehad. Maar gelukkig was die Here Jesus nog vir Petrus lief. Al het hy hom in die steek gelaat. En op daardie spesiale dag op die strand het daar 'n wonderlike ding gebeur. Petrus het Jesus 3 maal verloon. Nou vra Jesus 3 maal vir Petrus: "Het jy my regtig lief?" Die Here Jesus het nie met Petrus kom raas toe hy vir hom gevra het of hy hom liefhet nie. Hy het eintlik vir hom kom sê dat hy vir Petrus vergewe het. Hy vra vir Petrus of hy hom met sy hele lewe liefhet of hy alles vir Jesus sou opoffer. Dit doen Jesus 3 maal, net soos Petrus om 3 maal verloon het. En elke keer antwoord Petrus: "Here, U weet alles. U weet mos hoe lief ek vir U is." En dan stel Jesus vir Petrus aan as die klein herder, soos Jesus die groot herder vir ons liefhet en vir ons sorg so moet Petrus nou ook vir die kudde vir die skaape vir die kerk van die Here Jesus sorg. En die kerk is vir die Here baie belangrik. Ons sien dit ook as Paulus vir die oudelinge van Efese sê: Pas julle self op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het, soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Omdat Jesus met sy bloed vir ons sonde betaal het, omdat hy ons so verlos het, is elke Christen vir God kosbaar. Daarom hierdie groot opdrag. Eerstens sê hy: Pas jouself op. Paulus wil sê: Versorg jou eie geestelike lewe, want jy is die wagter of die opsigter van God se kudde wat hulle moet versorg. En dit is tog so. Hoe kan ek en jy iemand anders se lewe volmaak met God en sy liefde as ons self leeg is? Pas julle self op sê Paulus. Versorg jou eie verhouding met God sodat jy die kudde kan versorg. En as jy dit gedoen het, pas dan die kudde op sê Paulus verder. Dit is maar dieselfde opdrag wat die Here Jesus aan Petrus gegee het. As die Here Jesus 3 keer vir Petrus vra of hy hom liefhet en Petrus elke keer ja antwoord sê Jesus laat my lammers wey pas my skape op laat my skape wey ek en jy is soos wagters wat skape moet oppas en as jy wil weet hoe dit gedoen moet word gaan kyk na die goeie herder gaan kyk na Jesus se lewe hy was self bereid om sy lewe vir die skape af te lê sien vandag op hierdie goeie herder sonderdag jou goeie herder raak. Hy het jou so lief dat hy bereid was om vir jou te sterf en omdat hy jou so lief het, sal hy vir jou sorg, ook in hierdie baie moeilike en onseker tyd waar ons nie weet wat die uiteinde van hierdie koronavirus gaan wees nie. Glo dat jou herder met jou is en sê saam met Psalm 23: Die Here is my herder Hy pas my op soos iemand sy skape oppas. Hy sorg baie goed vir my. Maar dan wil jou goeie herder, Deur Jesus, vandag vir jou vra. Soos hy baie jare gelede vir sy vriend Petrus gevra het, "Het jy my regtig lief?" Hoe sal jy vir Jesus antwoord? "Het jy hom regtig lief met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand?" Is jy seker dat jy hom liefhet? antwoord aan saam met Petrus vandag. Ja, Here, U jy weet dat ek U regtig liefhet. Maar onthou ook dat Jesus vir die mense wat hom liefhet werk gee. Petrus het werk gekry om te doen. Jesus het hom geroep om soos hy 'n goeie herder te wees. Hy moes ander mense help om ook vir Jesus lief te wees. Jesus, die goeie herder, roep jou op om 'n goeie herder te wees. Sy skape, elkeen wat aan hom glo, is vir hom verskriklik belangrik, want Jesus het dier betaal om hulle te verlos. Daarom moet ek en jy, wat die Here Jesus liefhet, ook ander mense met liefde en omgee versorg. Jesus is gekruisig, hy was dood, maar hy lewe weer. Hy het uit die dood uit opgestaan. Daaroor hoef jy nie te twyfel nie. Maar laat hy ook in jou hart en in jou lewe opstaan. Wees lief vir Jesus, jou goeie herder. Gaan lewe sodat ander mense kan sien dat jy die Here Jesus liefhet en help dan ander mense om ook vir Jesus lief te wees. Gaan wees 'n goeie herder soos Jesus jou goeie herder is. Amen. Kom ons bid saam. Jare Jesus ons sê vir u vandag op hierdie goeie herder Sondag. Dankie. Dankie dat u ons goeie herder is. Dat u bereid was om u lewe vir ons, u skape af te lê. Dat u vir ons gesterf het en dat u vir ons opgestaan het. Dankie daarvoor. Dankie dat ons kan weet dat u vir ons sorg in alle omstandighede. En ons wil ook bid dat u aan hierdie tyd vir ons sal sorg vir elkeen van ons, elkeen wat luister. Ons het u baie nodig. Ons weet u is ons herder en ons hou in die geloof aan u vas. Maar help ons ook danhou om almal goeie herders te wees. Om ook vir ander mense om te gee, vir ander mense lief te wees soos u ons lief het en om ook dan soos u goeie herders te wees. Seën vir ons. Begelei vir ons ook in die week wat voorlê. Ons wil onsself in u hande plaas. U ken ons en u weet wat ons nodig het. Ons vra o, goeie Herder, wees vir ons goed, sorg vir ons en dra vir ons en voorsien vir ons in elke behoefte. Ons vra dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Vandag is Goeie Herder Sondag. Ons is bly dat Jesus die Goeie Herder is wat vir ons altyd as dit goed gaan en as dit sleg gaan sorg. Eintlik is elke dag Goeie Herder Sondag. Onthou altyd dat Jesus jou Goeie Herder is, wat vir jou liefhet, wat vir jou sorg. Gaan wees jy dan ook 'n goeie herder, gaan met die seën van jou Goeie Herder. Goeie Herder oor almal. Deur u lewe wat u vir ons afgelê het, het u onuitspreeklike liefde aan ons bewys. Lei ons uit hierdie dal van doodskade weer na al lewe van oorvloed in u guns en genade. Stuur ons dan nou ook om ons lewe in diens van u die en ons naaste te leef. Jou Herder sal jou seën en jou oppas. Jou Herder sal met deernis na jou kyk en baie goed vir jou wees. Jou Herder sal jou gebede beantwoord en vir jou vrede gee. Amen.